Jammer, ek het jou gestamp. Nee, ek's jammer. Ek's jammer, ek het gecheat. Ek wil oor 10 jaar of selfs 1 jaar spyt wees dat jy nie meer my surf is. Ek is ook jammer. Ek wil nie laat voel dat ek het 'n nuwe turf nie. Die original servant turf kan bou. Trustful. So gaan jy nou op 'n stadium vir my sê wat is van Esmeralda? Die begrafnispolis vrou. Ja, Kreef, wat is jou besigheid met haar? Aftree anniteite. Jy weet wat ek bedoel. Ek het 'n polis by haar gekoop so eendag wanneer ek aftree dat ek en jy dalk op 'n eiland gaan vakansie hou. Ek en jy, wie anders? O, sien jy dink jy sy's oulik nie. Sy's getroud, vrou man. Nee, sy is nie. Sy's getroud met Danny Smit die weewenaar. Danny Smit van Danny Smit Finansiering. Maar sy maak altyd oogies vir jou in die kerk. Regtig? Maar ek dog het vir Danny wat agter my sit. Praat van die duivel. Hallo Dani. Wat s'n? Ry. Ek is so kwaad. Hulle, daai vrou het my foon in die toilet afgegooi. Nee, joune, nie myne. Myne is in die toilet af. Hoe moet ek nou Dani Smit Finansies se portefeuilles en goederes verkoop as ek nie kan nie? As ek nie